Hi, welkom by ons online platform. Dit is Germany Julian Olivier hier van NG Gemeente Groblersdal en ek wil jou regtig uit ons harte uit bedank dat jy gekies het om by ons in te skakel en ons bid regtig dat die Here hierdie platform sal gebruik, hierdie bediening gebruik om vir jou iets te beteken in jou geestelike lewenswandel saam met die Here. Dis ook ons hartsbegeerte om wel vir u te sê dat ons glo en daarvan oortuig is dat jy by jou plaaslike gemeente moet inskakel. Daar is 'n predikant wat deur die Here aangestel is om oor jou lewe toesig te hou en ons wil graag jou aanmoedig om daar 'n verskil te gaan maak en daar deel te vorm van daai geloofsgemeenskap. Maar mag hierdie erediens dan ook verrykend wees vir jou en mag dit addisioneel wees vir jou geestelike welstand en so ook jou kennis oor die Here. En my hartse gebed is net dat as ek iets van hierdie oorvloedige machtige stroom water sien, wat in drie kanale hier in die vallei afloop, dat iets daarvan sal waar word by die Here van die water, die Skepper God, wat geestelike water vir ons kan gee. Jesus het gesê, toe daai ritueel met die water daar op die altaar gooi, sê hy, maar weet jy, ek wil eindelijk vir julle vertel van ander water, wat in jou 'n fontein gaan word, dat jy soos 'n fontein sal oorloop, soos 'n damwal, wat die water nie meer kan keer nie, dat die Gees net deur jou sal stroom, en dan staan daar in Johannes 7 vers 39, dit het hy gesê, van die Heilige Gees wat sou kom, want die Heilige Gees was nog nie uitgestort nie, en ek en jy weet, die Gees is uitgestort, die Gees van die Here is hier, hy wil vir ons in oorvloed, 'n voluit lewe kom gee, en hy wil krachtig deur ons nuwe lewe en vrug bring oral oor. Ek wil ook vir jou verseker, as ek dink aan Esegiël 47, dan is dit, as die dam nie daar was nie, was hierdie 'n woestyn. Maar dan gebruik die profeet daai beeld en hy sê, hy sien, daar kom uit die tempel uit, 'n stroompie water en het vloei in die woestyn in. En dit is 'n stroom wat elke 500 meter dieper en wyer en groter vloei. En skielik verander die woestyn in 'n vallei en in 'n dal van nuwe lewe. Nuwe bome, nuwe bome met vrugte 12 maal in die jaar. Blare wat genesing gee. Wat 'n aangrypende beeld om te sê iets wat eindelijk heen gewys het na die ballingskap, maar ook heen gewys het na Pinkster, na die uitstorting van die Heilige Gees, van waar die water begin loop uit Judea, Samaria, in die uiteindes van die aarde toe. Geliefdes, hoe weet een mens dat die Here jou gehoor het? Jy het gevra, hy moet jou vervul. Jy het vir hom gevra, hy moet die beheer neem. Jy het gesê, Here, ek is nie seker nie, maar kom nou in my hart. En kom woon in my en maak my skoon. Ek wil hê, jy moet inkom in my lewe oorneem. En Openbaring 3:20 sê, as jy oopmaak, sal hy inkom. Hoe weet ek of hy ingekom het? Party mense soek na gevoel of bewyse of iets. Hulle het niks ervaar nie. Maar die Here wil ons leer om uit die geloof te lewe en nie uit die gevoel nie. Ek staan eendag by die stasie daar in Kaapstad en ek weet nie waar is die trein terugstel in Bos toe nie en ek kyk op die rooster, ek sien, daar sê hy, dis hierdie tyd, ek hardloop onder die perronne deur, ek klim in daai trein, daar ry die trein nog voor ek mooi seker kon maak. En toe ek so begin ry, toe wonder ek, is ek op die regte trein? En al wat ek kan sê is, ek weet, ek het gedoen wat op die rooster staan. En nou wil ek vir jou sê, jy het gedoen wat op God se rooster staan. Jy het oopgemaak, nou moet jy glo, dat jy op pad hemel toe is, omdat sy woord dit sê. In Johannes 1 vers 12 staan daar, almal wat vir Jesus aangeneem het, hulle hart vir hom oopgemaak het, en in hom glo, dat hy vir hulle sonde gesterf het. Vir hulle het die reg gekry om kinders van God te word. Dis wat God se rooster swart op wit sê. Jy wat my aangeneem het, is nou my kind. Vat die waarheid, glo dit, hou daaraan vas. Nou sê mense,
ek het gebid dat die Heilige Gees my moet vervul, maar ek weet nie of hy dit gedoen het nie. Gisteraand vir jou gewys dat die woord sê, as jy iets vra volgens Godse wil, sal hy dit doen. Dit is sy wil om jou te vervul. As jy dit vra, doen hy dit. En sal een pa vir ons wat sondig is, ons kan dalk nou nog teleerstel, en kind vra brood en ek gee om 'n klip. Ons sal dit nie eers doen nie. Hoeveel te meer sal die Hemelse Vader dan die Heilige Gees gee as ons om vra? So ons moet het glo. Die mense sê, maar ek sit en wag, ek het nie die warm gevoel gekry wat Sunny gekry het. Ek het nie hierdie bewerasie gekry, of ek het nie hierdie warmte gevoel, of ek het nie hierdie liefde sien oorwel, of ek het nie in tale begin praat nie. Al hierdie is tekens wat kan gebeur, maar dit is nie bewys nie. Die bewys is, jy het in die geloof jou lewe aan die beheer van die Heilige Gees oorgegee. En nou gaan die bewyse en die gevoel en die gawes, alles kan later kom. Jy moet net weet dat jy 'n kontrak gemaak het. En jy weet as jy 'n kontrak geteken het hier op aarde, is dit geldig. Al voel jy nie so nie. Party mense sit hier as getroud, maar hulle voel nie lekker getroud vanaand nie. Maar die papier sê jy is getroud. So ons glo aan 'n kontrak. En 'n kontrak is 'n verbond. En ons weet en ek weet ek het 'n verbond met die Heilige Gees gemaak. En ek sien van die 110 kaartjies wat ek gebring het, is hier nog omtrent net 8 of 7 oor. Maar daai kaartjie is vir jou 'n bewys dat jy weet hier het ek geteken en die kontrak gemaak. En nou moet ek in die geloof vashou. Daar's baie tekens. Mense beleef die Gees se beheer op baie verskillende maniere. En ek en jy moet weet dat die ou natuur, as jy die skets onthou, is nie nou weg nie. Hy is nou net hier een kant in my lewe, maar hy wil aan mekaar terugkom en my hier meer wil weer uitspring in die sekere karre wat maak dat ek makliker hierdie ou natuur weer uitlaat om hierdie saakie te hanteer en te wys en te sê. Maar nou moet ek weet, ek moet nou onder die Gees se beheer lewe en ek moet my ou natuur bly kruisig en vir Jesus gehoorsaam en sy Gees toelaat om met die van selfbeheersing en liefde en vrede en blydskap my lewe elke oomblik te versier met sy vrug. Nou daaroor wil ek vanaand praat, want as daar een ding is wat ek in die Bybel sien, ja, die Gees van die Here kan wonderlike dinge doen, maar die bewys wat ek in die Skrif sien, dat iemand geesvervuld is, sien ek, dat as die Gees van die Here my lewe kom oorneem, kom daar nuwe dinge vrug in my lewe. En die grootste van alles is die liefde, leer die Skrif. So as jy 'n Christen is en as jy onder die Gees se beheer is, gaan daar 'n nuwe liefde in jou lewe wees wat jy nie van nature gehad het nie. Ek en jy weet ons het van nature 'n selfsugtige liefde. Ek sal vir jou iets doen, maar dan omdat ek weet jy gaan vir my iets kan teruggee. Ek gaan vir jou goed wees, want ek gaan weer iets terugkry vir myself. Daai boemerang liefde, dis nie die liefde wat die Bybel van praat nie. Dis die liefde wat Christus gehad het om te gee en sy lewe selfs te gee aan die offer ter wille van jou en my. Al het ons net sonde gedoen en hom seer gemaak en teleurgestel. Kom ek lees vir jou wat die Bybel sê oor liefde. Paulus skryf in Efesiërs 5 vers 1 en 2, omdat julle kinders van God is en hy julle lief het, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde, soos Christus ons ook lief gehad het en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het, ja, 'n offer wat vir God aanneemlik was. So kan jy sien wat is die geheim. Hy sê, as jy julle kinders van die Vader is, dan moet julle soos hy word. Dan moet julle anders lyk en leef en optree en praat en reageer as die mense in die wêreld. Dan moet julle geken word aan die liefde. Soos julle vir Jesus volg en sy volgeling en sy disippels geword het, moet julle nou soos hy lief hê en bereid wees om op te offer en jouself te gee vir ander. Verander se heil en ander se seën.
lewe in liefde. Johannes 13 vers 35 het Jesus by 'n geleentheid gesê, hoe gaan mense weet of jy Christen is? Of jy my volgeling is? Is dit daai klere wat die fariseers gedra het? Is dit hoe jy weet hierdie persoon is 'n Christen? Is dit die maniere en die gebruike en die staan op die hoek van die strate as jy nou by die gebedstye kom, laat mense kan sien hoe jy daai gebedstye onderhou? Jesus sê, hieraan sal die wêreld weet dat julle my disippels is aan die liefde wat julle onder mekaar het. Hieraan gaan die wêreld weet, hier's iets anders in hierdie mense. Kyk die liefde van die Here wat in hulle lewe is. Kyk hoe reageer hulle, kyk hoe maak, kyk hoe offer hulle op. En dit was by die eerste Christene so. Geesvervulde kinders van die Here wat opgeoffer het en hulle goed selfs verkoop het om mekaar te help, wat hulle werk verloor het en in krisisse beland het, omdat hulle vir hulle geloof verban is. Hierdie Christene het gereeld by mekaar gekom en vir mekaar gebid. Hulle het in huise by mekaar gekom en in klein groepe het hulle die Bybel bestudeer. Hulle het vir mekaar geleer en vir mekaar opgebou en vir mekaar geestelik gesorg, want hulle het mekaar lief gehad. En hulle het die wêreld ook lief gehad, want hulle het vir hulle gaan vertel die goeie boodskap van vergifnis van sonde, en daar is elke dag Handelinge 2:47, elke dag nuwe mense by die gemeente gevoeg wat tot bekering gekom het. Lidmate het gaan vertel en daar nuwe mense deel geword van die kerk. En het hulle ingenooi in hierdie liefdeskring van omgee en versorg en bystaan in hierdie huisgroep. Geliefdes, daarom praat die Bybel ook van verskillende soorte liefdes. Jy kan gaan, as jy nou kyk in die Grieks is daar omtrent 7 verskillende woorde wat vir liefde gebruik. Want as ek praat van my liefde vir my kind, dan gebruik hy 'n bepaalde woord. Liefde vir my familie weer 'n ander woord. Erotiese liefde, romantiese liefde, gebruik hy 'n ander woord. Hy gebruik 'n ander woord, soos, maak nie saak wat die Griekse woorde is nie, maar woorde wat vir vriende is, wat ek praat van my vriendskapsliefde. Maar dan praat hy van 'n woord, wat uniek is, wat die woord is wat elke keer gesê word, dis hoe die Christene mekaar lief het en moet lief hê. Die woord agape. En agape is die liefde wat Jesus kom demonstreer het. Agape is die liefde wat onselfsugtig myself gee vir 'n ander, sonder om iets terug te verwag. Agape liefde is daardie opofferende liefde, wat soos Jesus bereid is om te gee en op te offer. 'N onselfsugtige liefde. En nou is die vraag, word jou lewe gekenmerk deur hierdie agape liefde, hierdie goddelike liefde? Hierdie liefde wat 'n mens nie van jou van nature het nie. Ek en jy het selfsugtige liefde van nature. Hierdie liefde wat opoffer en uitreik en omgee vir ander en ander gaan help en vir ander gee en ander help, en van die Here vertel, hierdie liefde kom deur die Gees. Dis 'n geestelike liefde wat, hierdie goddelike liefde het ons verloor in die paradys, met die sondeval. Maar die Gees van God kom, maak ons weer nuwe mense, dat ons soos Jesus begin leef en lyk en lief hê. Geliefdes, luister hoe verduidelik hy dit nou verder. Hy het in die eerste 2 verse het hy verduidelik, julle moet lewe in liefde en hierin moet die wêreld weet en moet hulle sien hoe julle in liefde met mekaar saam lewe. En dan sê hy in hoofstuk 5 vers 3, soos dit gelowiges betaam, moet daar van ontug, onsedelikheid in enige vorm of gierigheid onder julle selfs geen sprake wees nie. Grove, ligsinnige of vuil praatjies pas nie by julle nie. Nee, dank aan God pas by julle. Hy sê, weet jy, as jy met hierdie liefde van God lief het,
dan gaan jy nie iets, dan gaan daar nie plek vir onsedelikheid en gierigheid en vuil praatjies wees, wat alles net oor jouself gaan nie. Julle moet goed besef, vers 5, iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe, of 'n gierig aard is, want gierigheid is afgoderij, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. Sien hoe ernstig is hy oor sonde, hy sê, jy kan nie sê, jy is 'n kind van die Here, maar jy hou aan met sonde doen nie. Wat verduidelik Paulus in hierdie gedeelte? Hy sê, weet jy, as jy hierdie liefde, hierdie onselfsugtige liefde het, wat die ander se belange en se geluk op die hart dra, dan sal jy nie iets seksueel doen aan iemand wat hom kan skade doen, vir daai persoon skuldgevoelens kan gee, daai persoon in spanning bring met die Here nie, daai persoon se verhouding met God beïnvloed nie. Jy sal nie iets doen wat daai persoon se naam in gedrang kan bring, of se lewe in 'n swangerskap kan laat beland, of wat watter slegte, elendige ding aan daai persoon doen. Jy sal dit nie doen nie. Want die liefde is nie selfsugtig wat ek net in welis wil kry wat ek wil hê nie. So daarom praat hy oor onsedelikheid. As 'n voorbeeld van hoe 'n mens agape liefde het, waarin jy omgee vir die ander. Onselfsugtig die ander se belange op die hart dra. Hy het eendag vir sy meisie gesê, as jy my lief het, dan sal jy my toelaat. Sê sy vir hom, as jy my lief het, sê jy nie doen wat jy lus is nie, dan sal jy my respekteer. Hy praat van gierigheid. Hy sê, weet jy, as 'n mens nie hierdie liefde het nie, het jy net selfsugtige liefde wat by mekaar maak en is alles net joune en jy wil meer en jy kom nooit by die punt van dis nou genoeg is genoeg nie. Maar as jy hierdie liefde in jou hart het, dan is geld vir jou nie meer 'n afgod wat jou lewe beheer nie. Dan is dit iets wat die Here vir jou kom gee om sy koninkryk mee te bou, om mense te seën, om dinge te laat gebeur. Dan gebruik die Here hierdie geld en jy wil jou liefde vir die Here betoon deur jou geld. Vuil praatjies noem hy ook. Hy sê, weet jy, as jy hierdie liefde van die Here in jou hart het, dan praat jy nie sleg van mense nie, dan besoedel jy nie ander deur wat jy sê nie, en jy respekteer mense se hart en se gemoed en se reinheid en se heiligheid, en jy sal nie goed vir hulle sê wat hulle seermaak en skade doen en besoedel en beswatter en met allerhande leens laat wakker lê nie. Jy sal versigtig wees, want jou woorde sal deur die Gees wees, en dit sal opbouend wees, soos hy in Efesiërs 4 ook verduidelik. Geliefdes, as hy nou teruggegaan het, jy het gesien, hy het hierdie dinge genoem oor mense se gedrag. Hy sê, weet jy, as jy hierdie liefde van die Here het, dan gaan dit in jou gedrag bly. En dan gaan jy dit ook in jou verhoudinge sien. En dan moet jy mooi sien, jy sien, geesvervulling is nie om allerhande snaakse goed te sê of te doen nie. Dis om te lewe onder die Gees se beheer en vir mense tot seën te wees deur die liefde wat uit jou lewe oorloop. Luister bietjie wat hy nou doen is, jy sal sien nou ek sluit af met 5 vers 18. Die 18e vers sê, word vervul met die Heilige Gees. En dan verduidelik hy, wat is geesvervulling eintlik in die praktyk? Hy sê, weet jy, as jy geesvervuld is, gaan jou huweliksmaat dit agterkom. Gaan jou kinders dit agterkom. Gaan jou werksmense dit agterkom. Met ander woorde, dis 'n baie praktiese ding wat gebeur wanneer die Gees jou lewe begin oorneem. Jy gaan anders begin lewe en optree. Jou huwelik gaan anders wees. Ek het 'n televisieprogram sonnaandoggende op DSTV by TVN 7:00. En as ek sien hoeveel mense skrywe en sê, bid vir ons huwelik, dit gaan baie sleg. My man, in hierdie geval, is in almal se oë 'n wonderlike Christen. Maar ek weet hoe hy my behandel, en sonder respek met my lewe, en hoe hy vir my te na kom, en hoe hy vir my seer maak, en abuse. Ek sien nie sy Christenskap in die praktyk nie.
So as ek wil vra, is jou man 'n Christen, dan sal ek vir jou wil vra, en dan hoe gaan jy my antwoord? Hy lees Bybel en hy gaan so af en toe kerk toe, dan sien wat jy geantwoord nie. Jy gaan vertel hoe jy die liefde van die Here in sy lewe ervaar, hoe hierdie vrou teenoor my optree, luister wat sê, hy sê, word vervul met die Heilige Gees vers 18, en dan gaan hy oor, dan sê hy, mans, julle moet julle vrouens lief hê, soos Christus die kerk lief gehad en sy lewe daarvoor afgelê het, weer die gedagte van Christus se voorbeeld. En elkeen moet sy vrou so lief hê soos hy homself lief het, en 'n vrou moet aan haar man eerbied betoon. Hy sê, weet jy, jy gaan sien, dat hierdie persoon is geesvervuld, want jy sien hoe tree hy op teenoor sy vrou, jy sien hoe sy vrou hom respekteer en op die hande dra en hom eer. Jy sien in hierdie verhouding die liefde van die Here. En nou is dit interessant, dat baie van julle het seker al die boek van Gary Chapman gelees oor die 5 liefdestale. Dit is 'n belangrike ding toch om dit te ontdek en te verstaan. Baie keer sê iemand, ja, my maat het my nie lief nie. En dan sê die maat vir my, ja, maar ek doen alles wat ek kan en sy sien het nie raak nie. Maar die punt is, ons ken nie mekaar se liefdestaal en jy weet nie, dis liefde, dis nie wat ek soek nie, ek is miskien sê nou maar 'n persentjie mens, of ek is glad nie 'n persentjie mens nie. En nou gee my vrou vir my aan mekaar persentjies om te sê sy het my lief. Nou lê die persentjies daar op die rak, en ek het dit nog eens oopgemaak nie, want dit kommunikeer nie liefde vir my nie. Maar as hy sê nou maar vir my vashou, en as hy tyd gee om met my alleen te wees, of sy doen dinge spesifiek, of sy dien, of wat, dan, wat my liefdestaal dan ook sou wees, dan verstaan ek dit. So my vraag is, weet jy wat jou maat se liefdestaal is? As het geskenkies is, en jy is nie eintlik 'n ou wat persentjies koop nie, dan koop jy maar blomme en sjokolade, en jy doen spesiaal. Gee jy, want jy weet, dit kommunikeer liefde vir jou maat. As het is, net om tyd by my te hê, net by my te wees, sê een vrou vir my, weet jy, ek het so behoefte net dat my man net by my sal sit, die TV afsit en sy foon bere, en net my vashou. En dis genoeg. Nou begin hy vroetel. Hy verstaan nie wat my behoefte is. Of net tyd saam deur te bring. Net tyd te hê om bietjie by jou te wees. Of mekaar, my liefdestaal is diens. Daai swart sak wat jy uit die kombuis uitdra. En jy help vir met die skorrelgoed. Sê vir jou vrou 'n reuse liefdesboodskap. So die punt is net, wat is dit wat vir jou maat wys dat jy haar regtig lief het? Dat jy hom regtig lief het? Doen ons daai dinge? Ja, maar ek voel nie so, ek is nie daai tipe mense, ek is nie. Dit gaan nie oor jou nie, dit gaan oor jou maat. Om lief te hê soos Christus, wat homself sy lewe afgelê het ter wille van ons. Tweede ding wat hy noem, hy sê, word vervul met die Heilige Gees, julle moet mekaar lief hê, julle moet nie ontrou wees oor mekaar, teen mekaar nie, en kinders. Hy sê, dit gaan blyk, jou geesvervulling gaan blyk, kan ek jou kind vra, is jou ma 'n Christen? Is jou pa 'n Christen? En as jou kind sê, ja, ek weet nie, hy het nie eintlik tyd vir my nie, en hy praat nie eintlik met my nie, hy weet nie wat gaan aan in my lewe nie, en sy is so en so lelik met my, en ons leef in 2 werelde. Luister wat sê hy hier, hy sê vaders, en dit is spesifiek dat hy die paas noem, want die paas moet initiatief neem en leiding neem, dit is nie 'n lekker ding om die hoof van die huis te wees en die verantwoordelikheid te dra nie, maar jy moet leiding neem en sê, hy sê, en vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaning soos die Here dit wil. Praat jy met jou kinders? Iemand sê vir my, nee,
My pa praat net met my as ek iets verkeerd gedoen het. Ken julle mekaar? Hoe ver is julle van mekaar? Is julle naby mekaar? Ervaar jou kind die liefde van die Here. Ervaar jou kind dat jy omgee, dat jy belangstel, jy saam dinge doen, jy van kleins af saam speel, dat jy met daardie kind een pad saam stap en weet wat in daai kind se leefwêreld aangaan. Jy hoef nie eens die dagboek te steel in die geheim nie. Jy weet wat in jou kind se hart aangaan. En hy praat van tug en vermaning nie as net as pakslaag gee nie. Hy praat van tug en vermaning soos die Here wil. Ken jou kind die skrif, ken jou kind die beginsels van reg en verkeerd. As daar dinge is wat nie reg is nie, wanneer daar tug en weerhouding en dinge is wat jy jou kind ontneem oor dat hulle verkeerd gedoen het, en dinge waarmee jy hom oortuig dat hy doen het nie weer nie en dit is nie reg nie, moet hy weet dit is 'n beginsel uit die woord. Deuteronomium 6 vertel en sê, Vaders, julle moet begin in julle harte om die Here lief te hê met julle hele hart en siel en verstand met alles. So jou liefde vir die Here moet vas staan en dan moet jy dit vir jou kinders gaan wys. Jy moet hulle daaroor praat as hulle gaan slaap in die aand. As hulle opstaan moet jy met hulle praat daaroor. As julle op pad is en ergens in 'n ry, moet julle daaroor praat. As julle aan tafel is en in die huis is, moet julle daaroor praat. Moet die TV maar afsit. Ons moet tyd maak om met ons kinders te praat en by ons gesinne uit te kom. Moenie 'n vreemdeling in die huis wees nie. En dan sê hy, jy moet hierdie gebod om God lief te hê, moet jy vir jou kind leer. Jy moet nie net daaroor praat nie, jy moet dit vir hom voorbeeld wees. Jy moet dit skrywe op jou hand. Jy moet dit skrywe op jou voorkop. Jy moet dit skrywe teen jou deurkosyn. Jou liefde vir God moet almal kan sien in die huis. As hulle hier instap, weet hulle hier's dinge wat nie hier ooit sal inkom nie en dis die Here se huis. Sy naam en sy liefde staan op die deurkosyn. Hier sal dinge nie toegelaat word. Want ons besluite die liefde van die Here staan op ons voorkop. Elke redenasie en argument sal wees wat sê die Here en wat wil hy hê. En op die ou en sal ons dit ook op ons hande skryf. Wat hierdie hande doen, sal net die liefde van die Here oordra aan daardie kind. Sal hom nie skade doen nie. Sal hom nie seer maak nie. Maar sal vir hom vorm soos klei in die hand van die pottebakker. Dis ons roeping. Dis hoe ons geesvervulling uitleef. Dis hoekom ek en jy die gees nodig het, want as daai kind bietjie groter word, dan word hy baie maklik opstandig, né, soos hier staan. Hy word baie moeilike rebel, maklike rebel. En as jy weer sien, dan dryf jy hulle uit mekaar uit. En daarom sê hy, jy moet vir jou kind bid en met jou kind praat, jy moet naby jou kind wees in die oggend en die middag as jy opstaan en gaan slaap. Jy moet 'n verhouding hê met jou kind. 'N kind wat nie 'n verhouding het met sy ouer nie, luister eintlik ook nie vir sy ouers nie. Jy het nie 'n impak meer op jou kind as jy nie 'n verhouding het nie. Hy steur hom nie aan wat ons as ouers sê nie. En dan die derde facet is, hy sê jou werk. Hy sê, weet jy, hoe leef jy by jou werk? Wat sien die mense by jou werk van jou? Hoe dink hulle, sal hulle sê, as ons hulle vra, is jou baas 'n Christen? Is jy 'n Christen? Kan ek jou baas vra? Hy sê, want weet jy, jou Christenskap gaan blyk uit die manier hoe jy jou werk doen. Nie net wanneer iemand kyk nie, want jy doen dit vir die Here en jy lewe vir die Here en jy werk vir die Here en hierdie werk alles het hoe boring of hoe sleg, jy doen dit vir die Here en daarom doen jy dit op jou beste. En jy wat die verantwoordelikheid het met as werkgewer, is jy billik en sien hulle die liefde van die Here en hoor hulle die boodskap van die Here, praat jy met hulle oor die ewige dinge? Kom ek lees net vir jou wat sê hy. Hy sê slawe, dis nou die mense wat die woord wat hy hier gebruik, ander vertaling praat van diensknegte, ander praat van werknemers. Wees gehoorsaam aan julle eienaars hier op aarde en doen dit met eerbied en ontzag, maar terselfdertyd met 'n opregte hart, asof dit vir Christus is. So moet ons werk doen.
Jouw werkgever moet zeggen, weet je, die persoon moet een christen wees. As ek sien hoe eerlijk en oprecht en toegewijd en bereid om op te offeren, hoe sy uitreik en hoe hy extra doen en hoe hy dit doen en dat als recht doen, hy doen nooit afskeepwerk nie, hy moet een christen wees. Dan sê hy vir die werkgevers en eienaars, behandel julle slaven met diezelfde gesindheid. Hou op om hulle te dreig. Dink daaraan dat die Heere in die hemel hulle Heere en ook julle Heere is en hy trek niemand voor. Julle moet weet, soos julle hier die mense se werkgevers is, is julle eindelijk in Godse dienst en julle werk vir hom. Jou plaas is syne, jou werk is syne, jy doen het vir hom. En daarom gaan jy met hierdie mense op een billike, voorbeeldige manier werk, dat hulle ook nader aan die Heere sal kom. En dat hulle ook sal weet dat jy een Christen is. En dat hulle jou sal luister, omdat hulle sien dat jy reg en billik en voorbeeldig optree. En hulle respecteer. Geliefde, sien die geestvervulling is nie so een makkelijke ding nie. Geestvervulling is iets wat in die praktijk moet blyk. Wat ek en jy kan nie, ons kan nie iemand sy hart verander. Ons kan hom aan die skouers vat en ons stamp en skit in die muur. En dan sê hy ja, en dan draai hy om en loop hy weg en sê hy nee. Ons kan nie sy hart verander. Maar die gees van die Here kan. Maak die saak hoe hardvochtig of hoe opstandig of hoe ver van God af 'n persoon is nie. Vertrou die Here dat hy daai persoon sy hart kan verander. Laat die gees toe om deur jou te werk, sodat daai persoon sy hart sal verander. Dit is die werk waarom die gees gekom het, om met sy gawes en wysheid en in sy liefde mense aan te raak en te verander. Jy sien, ons probleem is, ons lewe maar weer as Christene uit ons ou natuur. Ons laat hom maar weer toe. En dan lewe ek maar weer selfsugtig en weer selfgesentreerd. Het gaan alles net oor my. Ek kan nie vrug van die Gees dra sonder die Heilige Gees nie. As ek elke dag onder die Heilige Gees se beheer is, sal hy my help om reg te reageer in elke situasie. Hy sal vir my die liefde gee van God vir hierdie mens en vir hierdie situasie en vir hierdie persoon. Ek het dit nie van nature nie. Van nature wil ek vergeld en wil ek reg sien en uitsorteer en wegjaag. Maar die liefde van die Here gee om vir hierdie man se hart en hy weet wat gaan in hierdie vrou se binneste aan. En daarom wil hy ons gebruik, daarom wil hy ons uitstuur, maar hy sê, ek gaan saam met jou. Ek gaan afsluit met 'n lied, gaan dan heen. Ons kan nie gaan, as die Gees nie saam met ons gaan nie. Maar as die Heilige Gees saam met ons gaan, dan gaan hy vir ons help in elke spesifieke situasie. Dan gaan hy ons help om hierdie gesin, een gesin van die Here te maak. Dat ek as hoof van die huis my huwelik gaan verander, dat dit 'n huwelik tot eer van God sal wees. Hoe gaan ons dit reg kry? Romeine 5 vers 5 sê, en die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort, deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. As hy antwoord, ek en jy kan nie so lief hê. Ons het nie hierdie goddelike, onselfsugtige liefde vir ons huweliksmaat, vir ons kinders, vir ons werksmense. Maar dis hoe ek en jy moet gaan lewe as geesvervulde mense, dat hulle die liefde van Jesus in ons gaan herken en beleef. En ons gaan dit nie uit onsself nie. Maar as ons onder sy geese beheer lewe, gaan die Heilige Gees vir ons hierdie liefde in ons harte uitstort. En hierdie liefde gaan 'n fontein word, wat begin oorloop en na ander toe oorloop. En dan is dit die Gees van die Here wat mense aanraak rondom jou. Dan is dit die Gees van die Here wat hierdie moeilike kind se hart gaan verander. Wat hierdie huwelik weer iets moois en lekker gaan maak.
As ons weet, ons mag nie uit hierdie huweliksbootjie uitklim na 'n ander boot inklim nie. Dan moet ons weet, ons gaan ook nou nie in hierdie bootjie bly en dit gaan net sleg wees nie. Nee, die Here wil hê ons moet dit lekker maak in hierdie bootjie vir mekaar. Hoe lank het ons mekaar nog? Kom ons vra die Gees om vir ons te wys wat is daai een ding wat ek kan begin anders doen vir my maat. Dat my maat iets begin beleef van die omgee en die liefde van die Here. Want hoe sê hy, as jy sê jy het my lief, gaan wys dit vir jou naaste. Die naaste is in ons huise, by ons werk. Gaan leef hierdie liefde uit en weet dat die Gees van die Here gaan dit vir ons gee. Die vrug van die Gees is liefde, vrede, blydskap, selfbeheersing, getrouheid, lankmoedigheid, nederigheid. Gees gaan vir ons maak om soos Jesus te word. En hulle gaan sy liefde in ons lewe herken en hulle lewens gaan verander. So my vraag is, kan mense die vrug van die Gees in jou lewe ervaar, sien en beleef? Heer Jesus, U hoor die gebed en selfs die noodkreet voor U troon. U sien waar daar berou en vergifnis gevra word. Ons vir U wil sê, ons is jammer Here oor versuim, oor liefdeloosheid, oor selfsugtigheid en oor skade wat ons in verhoudinge en in optredes gedoen het. Maar dankie dat ons na U kan kom, Jesus van Golgotha wat vir ons sonde gesterf het. U wat ons sondes wil vergewe, ons bring dit na U en vra, vergewe Jesus. Ek wil verander. Ek sukkel in my ou natuur om te verander. Kom Heilige Gees en vat die beheer. Kom vul my met U volheid en laat ek oorloop van U liefde. In plaas van vergeld en terugdoen, ek sal vergewe en omgee en uitreik. Maak my gehoorsaam om in liefde te sê hierna en te gaan doen wat U van my vra. Heere Jesus, ons wil vir U vra dat U elk een van ons se huwelike sal kom vernuwe, verdiep en nuwe blydskap en nuwe liefde sal bring. Dat U al die hindernisse sal kom wegvat. Ons wil vra dat U vir ons kinders sal ontmoet en aanraak. U weet dat ons hulle lief het. U weet dat ons hulle ook vergewe, al het hulle ons hoe seer gemaak. Maar ons wil uitreik na hulle in hierdie aand en vra Heilige Gees, werk in hulle harte en nuwe vergifnis en liefde en sagtheid en 'n begeerte om na U toe terug te kom en na ons. Gee dat daar in ons gesin wat naby mekaar is, 'n nuwe opgewondenheid en 'n omgee vir mekaar sal posvat. Gee dat ons huise plekke sal wees waar ons gelukkig is en waar daar vrede is. Here, kom help ons ook by die werk. Wees U net daar by ons. Gebruik ons daar in U diens. Maak ons U getuies waar ons werk. En help ons om deur ons voorbeeld mense van U liefde bewus te maak. Here, U sal eendag van ons eis. Die mense wat U aan ons geestelik toe vertrou het. Moenie dat ons uitstel nie, maak ons nou gehoorsaam om daar die eerste tree te gee en net te doen wat U wil hê. Here, kom seën hierdie gemeente, seën elke huisgesin, elke enkel lopende, elkeene wat hier in hierdie gemeente is. Dankie dat U hulle se familie aan mekaar styf vasbind. Bind hulle ook deur 'n geestelike band van liefde al stywer. Wees met Julian en wees, Here, met die kerkraad.
bid vir Solly en vir al die ander leiers in die kerkraad en in die wijken en oralster by bedieninge. Dankie vir hulle wat hulle gawes en talente tot die beskikking stel. Gebruik hulle in die diens en seën hierdie gemeente en maak hierdie gemeente tot eer van u naam een getuienis dat die wereld u liefde in hulle sal sien en dat u liefde harte sal verander en tot bekering laat kom. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen.